daar was niemand wat hom bygestaan het nie. Niemand wat hom enigszins met sy verlossingswerk gehelp het nie. Hy het alles alleen gedoen, zodat ons een volkome redding zou hebben en hij die volkome verlosser zou wees. Goed, kom ons bid saam. Onze Hemelse Vader, ons oordink weer onze Heere Jesus Christus vanaand, en dan besonder aan hom as die gekruisigde. Die wysheid wat u geopenbaar het deur u seun Jesus Christus vir die sondes van die uitverkorenes oor alle tye, vandag nog, om hom te gee as offer, dit gaan ons verstand te boven. Wie was u raadsman geweest? Waar is zo'n raadsplan ooit uitgedink? En het komt van u af en het is zo volmaak en zo volkomen. Ons bid dat u ons vanavond ook weer zal lei met geopende oren, maar ook met een geopende hart. Een hart wat door die Heilige Geest voorbereid is om die evangelie woord te hoor en te ontvang. Ons bid vir ons geliefdes, Hemelse Vader, in hierdie tyd ook, dat hulle in hulle besonderse omstandighede ook deur u ryklik vertroos sal word, en dat hulle ook ryklik vertroos sal word deur hierdie woord wat ons vanavond met mekaar deel. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen. Goed, ons het verlede week het ons hierdie gedeelte gelees, maar ons lees dit maar net weer. Ons gaan voort om die gebeure rondom die kruis van die Heere Jesus Christus om dit volgens Lukas se evangelie van nader te beskou. En toe hulle op die plek kom wat hoofskedel genoem word, het hulle hom daar gekruisig en die kwaaddoeners, een aan die rechter en een aan die linkerkant. En Jesus sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerp. En die volke het staan en aanskou en die owerstes het saam met hulle ook geskimp en gesê, ander het hy verlos, laat hy homself verlos, as hy die Christus is, die uitverkorene van God is. En die soldate het hom ook bespot en gekom en vir hom asyn gebring en gesê, as hy die koning van die Jode is, verlos hy self. En daar was ook een opskrif bokant om geskrywe in Griekse en Romeinse en Hebreeuwse letters. Hy is die koning van die Jode. En een van die kwaaddoeners wat self opgehang is, het hom gesmaad en gesê, as u die Christus is, verlos u self en ons. Maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy ook God nie, terwyl jy in diezelfde oordeel is? Ons toch regverdiglik, want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade, maar hy het niks verkeerd gedoen nie. En hy sê vir Jesus, dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. En Jesus antwoord hom, voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En het was omtrent die sesde uur, en daar het duisternis oor die hele aarde gekom tot die negende uur toe. En die son is verduister, en die voorhangsel van die tempel het middeldeur geskeer. En Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Vader, in u hande gee ek my gees oor. En toe hy dit gesê het, blaas hy die laaste asem uit. En toe die hoofman oor 100 sien wat daar gebeur, het hy God verheerlik en gesê, waarlik hierdie man was regverdig. En die hele skare wat vir hierdie skouspel by mekaar was, het op hulle borste geslaan, toe hulle sien wat gebeur het en hulle het teruggegaan, en al sy bekendes het ver weg gestaan, ook die vroue wat hom van Galilea gevolg het, het hierdie dinge gesien. So,
die Heere Jesus Christus word bespot vanaf sy eerste arrestatie door die tempelwachten en door die wachten wat personeel, die dienstnegte wat samen die Sanhedrin was. As jy nog kan onthou terug in die evangelie van Lucas, die aand toe hy daar in die hoëpriesterse huis ondervraas en hoe hulle dan om geblinddoek het en om geslaan het en gesê het, hy moet profeteer. As hy nou profeet is, dan moet hy nou profeteer wie dit is wat om geslaan het. En daar vanaan en voor en toe was dit net bespotting die hele pad. Wanneer hy voor Herodes verskyn, dan word daar een blinkkleed oor hom gehang, maar ook wanneer hy na verniel is deur Pilatus' soldaten, dan, en hy staan daar stikkend geslaan, dan kom hulle en hulle sit 'n doringkroon op sy hoofd, synde nou dat hy die koning is, en hulle sit 'n hange purperkleed om, so oral staan al hierdie gebeure binnen die kader van vernedering en bespotting. Wanneer, en dit het ons nou ook behandel, op pad na die kruis word die dwarsbalk wat hy gedra het, dit word vir Simon van Sirene gegee en gesê, wees jy nou hierdie koningse se onderdaan. En selfs as ons nou kom by vers 33, daar waar hulle hom gekruisig het, saam met kwaadoeners, een aan sy regterhand en een aan sy linkerkant, synde dat hy deel is van daar die bende, as het ware. Hy is deel van die kwaadoeners, hy is die koning van die kwaadoeners, hy aan sy rechterhand, sy linkerkant, het hy aan elke kant een misdadiger. En nou in vers 35, in die owerstes het ook om geskimp en gesê, ander het hy verlos, laat hy homself verlos, as hy die Christus en die uitverkorene van God is, weer eens bespotting. En ook die soldate het hom bespot en vir hom asyn gebring, so asof hulle nou vir hierdie koning een baie speciale drankie aanbied. Selfs die klerenverdeling was bespottend, as jy nou dink, hulle het jou nou afgeskryf, jy het nou nie eers meer jou kleren nodig nie, daar is vir jou geen toekomst meer nie, kom ons dobbel hierdie koningse se kleren op. En dan die titel wat daar bokant om op was, ons het dit verlede keer bespreek, hy is die koning van die Jode, die opskrif weer eens spottend, en laastens selfs die kwaadoeners, of dan die een kwaadoener wat saam met hom opgehang is, het hom gesmaad en gesê, as u die Christus is, verlos u self en ons. So, vir die Seun van God, wat met een woord 12 legioen engele van sy vader tot sy redding kan laat kom, net een van daardie engele was nodig, was dit 'n geweldige vernedering gewees. Paulus skryf daar oor in sy eerste brief van die Filippense, hy het sy eie heerlikheid neergelê en hy het die gestalte van 'n diensknegt aangeneem en hy was tot die dood toe gehoorsaam ingehoue. So, as ons nou klaar gepraat het oor die bespotting wat vir ons opval in die gedeelte, of eintlik daarvan die Here Jesus Christus se arrestasie, is die ander aspek wat ons hier opval, as 'n mens naby lees, tot watter mate die Ou Testament hier in vervulling gaan. Die kruisiging self, wanneer iemand op 'n paal is, lees ons in die boek Deuteronomium, die een wat opgehang is, is deur God vervloek. So, die simboliek daarvan is, dat God wil niks met daardie persoon te doen nie. En nou sê die aarde, die mensdom, ook, maar ons wil ook niks met hom te doen nie.
Hy is nie by God nie, en hy is ook nie by die aarde nie. Hy is nêrens. Hy tel vir niks. So ek meen, doodgewoon iemand dood te maak of tereg te stel en dan te begrawe, dit is al klaar genoeg vernedering, maar as jy hom in 'n paal ophang, dan sê jy eintlik vir die Here, vat hom, ons wil hom nie hê nie. So persoon is vervloek. In die brief van die Galasiërs word daar inderdaad dan ook van die vloekhout gepraat, dat Christus aan die vloekhout gehang het. So, weer eens, ons gaan net nou daarby kom, deel van dit wat die Here vir ons gedoen het, of namens ons gedoen het. Maar so lees ons dan ook, hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor verwerp. Psalm 22, een baie belangrike psalm, wat die Here Jesus Christus se lyding vooraf skadu. Psalm 22 vers 19, hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. So, daar is niks wat daar gebeur wat inderdaad nie in die Ou Testament reeds voorspel is nie. So, en die volk wat het staan en aanskou, Psalm 22 vers 18, al my benere kan ek tel en kyk, hulle sien met welgevalle op my neer. So alhoewel hy daar opgehef is, word daar op hom neergesien. En so ook Psalm 22 vers 8 en 9. Almal wat my sien spot my en hulle steek die lip uit, hulle skud hulle hoof en sê, laat het aan die Here oor, laat hy hom red, laat hy hom bevry, hy het mos 'n baa in hom. Precies dit wat nou hier by die kruis, wat by die kruis ook gebeur. Die asyn wat die soldate omgee, Psalm 69 vers 21 en 22, hulle het aan my gal gegee as my spys en vir my dors het hulle my asyn laat drink. So dit staan ook in die psalms opgeskryf. En natuurlik, die Here Jesus Christus is ook saam met die kwaaddoeners opgehang, soos ons het verlede keer daaroor gepraat, soos Jesaja 53 ook daaroor skryf. En dan sien ons hierdie mense, hierdie kwaaddoener of hierdie een spesifieke kwaaddoener wat self in hierdie situasie is en wat nie insien dat die Here Jesus Christus dat daar vir hom verlossing en bekering is nie, alhoewel hy self die helse smart verduur. En mens dink aan Openbaring, in die boek Openbaring is dit baie opvallend, al hierdie die oordeel van God wat gedurig op die mensdom neerreën, net soos in Farao se tyd, en hulle wil het baie graag van hulle weg hê, en hulle wil baie graag op 'n ander plek wees, maar hulle kom nie tot bekering nie. In die Openbaring 16 vers 9 ons lees ons, en die mense is geskroei met 'n groot hitte en hulle het die naam van God gelaster. Dis wat hierdie krimineel hier langs Jesus doen. Gelaster. En die naam van God gelaster wat mag het oor hierdie pla en hulle het hulle nie bekeer om hom die heerlikheid te gee nie. So, alhoewel al daai dinge wat oor jou kom eintlik vir jou geleentheid is om inderdaad om tot bekering te kom, doen jy dit nie. Doen die mens dit nie. En hulle bly net in daardie situasie. Goed, ons het gepraat verlede keer oor die een wat wel deur God se uitverkiesende genade die Here Jesus Christus herken het. Hy was nooit gedoop nie. Hy was nie deel van die enige sakrament nie, hy was nooit 'n kerklidmaat nie, al wat hy doen is in sy sterwensoomblik gryp hy die genade van die Here aan, en hy vra die Here en hy sê, dink aan my Here, wanneer u in die koninkryk kom, en dan daai pragtige belofte, dat hy
die Heere Jesus Christus, wat die aansien, wat nederig van hart is, wat gebroken is van geest, wat vir jou sê, ek sal jou nooit wegwijs as jy na my toe kom nie. Neem hierdie man aan. En dan, die son is verduister. Dit is wat nou gebeur op die sesde uur, wat ons nou weet, nou 12 uur die middag is, en dis nie een gewone sonsverduistering nie, want ek meen, as die son verduister hier, sê maar in Palestina, is dit vir een tyd lang, een paar minute miskien, en dan beweeg die maan of wat voor die son in, maar is nooit die wereld oor nie, is altyd op een specifieke plek, en dit duur nooit 3 ure lang nie. So hierdie is iets heeltemal anders, en weer eens skrifprofesie wat in vervulling gaan, want die profesie van Amos sê in hoofstuk 8 vers 9, en in die dag spreek die Heere, laat ek die son op die middag ondergaan en vir die aarde die lig duister word, terwyl dit nog dag is. So die profete het hieroor gepraat. En dan skeur die voorhangsel van die tempel. Die ander evangelies noem nogal 'n interessante stukkie detail, dat daar die voorhangsel skeur van bo na onder. Dit is baie eenaardig. Dat die voorhangsel skeur is in self baie eenaardige ding. En ons het nie idee waarvan wat daar die voorhangsel behels nie, want die geskiedskrywer, die Joodse geskiedskrywer Josephus, hy beskryf daar die voorhangsel, en dit was eintlik 'n dik geweefde mat, die voorhangsel. Maar hy skeur van bo na onder 'n duidelike teken dat dit van God afkom. Nou kortliks, die voorhangsel het voor die allerheiligste deel in die tempel gestaan, eers in die tabernakel en toe in die tempel. Net die hoë priester kon eenmaal 'n jaar kon daar ingaan om die bloed op die ark te stort. En daar die bloedstorting op die versoendeksel het dan vir die volk versoening gebring. Maar daardie voorhangsel skeur, en die brief van die Hebreërs maak nogal melding van die teologiese betekenis. Dit is asof die hemel self oopgegaan het. Dit wat die gewone, berouvolle, sondaar mens, gelowige, verhoed het om in God se teenwoordigheid te kom, dit is nou verwyder. Die brief van die Hebreërs praat van die Here Jesus Christus, praat van die voorhangsel van sy vlees het geskeur om die pad vir ons oop te maak na God se troon. En dan wil die Here Jesus Christus sy eie dood. Hy het nog genoeg krag om uit te kan roep met 'n groot stem, soos ons in vers 46 lees. En hy sê, Vader, in u hande gee ek my gees oor. En dit ook, profesie van Psalm 31 vers 5, wat in vervulling gaan, waar David sê, in u hande gee ek my gees oor. Nou, as jy na die Hebreëus daar kyk, is dit daar die woord gee ek oor, is nogal 'n interessante woord, want dit beteken eintlik, ek maak 'n deposito met die idee, ek gaan dit wat ek gee, gaan ek weer terugkry. En hierdie is dan inderdaad dan ook, as het ware, 'n daad van geloof, want die Here Jesus maak 'n deposito. Hy maak 'n deposito van sy eie lewe, hy sal sy eie lewe, soos David in Psalm 31 vers 5, hy sal sy eie lewe weer terug ontvang. Natuurlik in groter heerlikheid. So die Here Jesus Christus besluit, hy wil homself te sterwe. Ons het verlede keer gepraat oor die hoofman, oor 100, dat hy tot heeltemal ander insigte kom, dat hy besef dat die Here Jesus Christus 'n regverdige man was, en die ander evangelies sê, is daar erkenning van hom, hy was waarlik die seun van God. Ja, vers 48 sien ons dat daar nadenke is, natuurlik met daardie feit dat
daar een sonsverduistering was. Ander skrifgedeelte, Matteus praat van aardbeving, dat daar nadenken was, niet net bij die hoofman oor 100 nie, maar ook bij die mensen wat daar rondom was. En als ons nou in hierdie gedeelte gelees het, dat die Heere Jesus Christus sê, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie, dan denk ons eerstens aan daardie soldaten wat hierdie verschrikkelijke griesame werk onderneem het, maar ook die skare, selfs die mense wat hom so bespot het. Vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Nou, daai mense sal nie meer vandag daar die vergifnis kan voorhou as hulle voor Godse rechterstoel staan nie. Openbaring 1 sê, elke oog sal hom sien, ook die wat hom deurboor het. En as die apostel Petrus opstaan by die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 3, dan sê hy vir die volk, julle het hom gekruisig. En dan vir baie, nie vir allemaal, nie vir baie dring daai besef deur, en dan sê hulle, maar wat moet ons doen om gered te word? Wat moet ons doen om van hierdie las, boon behalwe al ons sonde, om daarvan ontsla te raak? Wat moet ons doen? Dan sê die Heere Jesus Christus, glo hierdie woord en laat julle self doop, laat julle uit hierdie geslag uitred. So, die vergifnis wat die Heere Jesus vir hulle hier vra, is een voorwaardelike vergifnis. En dan die treurige gezicht aan die einde van hierdie gedeelte, vers 49, al sy bekendes het ver weg gestaan. As ons die evangelie volgens Johannes lees, het die Heere Jesus Christus voor sy dood, het hy die verzorging van sy moeder aan Johannes toevertrouw, maar wat die gebeure self betref, is hulle daar op afstand. Die vrouwe wat om van Galilea afgevolg het, het hierdie dinge gesien. Ons het gebid in die begin, dat ons deur Jesus Christus gedurig moet sien as die gekruisigde. In die boek Openbaring, waar hy as die geslagte lam voorgestel word, Jesus Christus as die gekruisigde. En dit is omdat dit 'n ontzaglike betekenis vir ons gehad het, dat hy in ons plek gesterf het. En ook hier so sien ons aan die einde, selfs sy geliefdes, die vrouwe wat hom gevolg het, sy disciples, sy familie, staan op 'n afstand. Dit is net hy en hy alleen wat hierdie hele proces van die begin deurgemaak het en dit uiteindelik voltooi het ook. So, daar was niemand wat hom bygestaan het nie, niemand wat hom enigszins met sy verlossingswerk gehelp het nie. Hy het alles alleen gedoen sodat ons 'n volkome redding sou hê en hy die volkome verlosser sou wees. Baie dankie. Is daar enige vraag van julle kant oor die gedeelte?